Ek wil eerstens wil ek net dankie aan die Here sê. As die vir hom is, sou ek nie hier gewees het nie, gestaan het waar ek is, saam met 'n beeldskone vrou. Sy is 'n lelie tussen die dorings. Sy is 'n roos uit Saron uit. En ek wil Here dank daarvoor. Wat tyd kom hier in my toe te sê vir my, ek is die regte man word, vir ek regte vrou wil hê. As dit nie die Here se leiding en die wysheid wat die Here vir my gee, hoe om 'n man te wees, hoe om 'n regte vrou te kry. Daarom wil ek Here dank daarvoor. Ek het 'n droom gehad, die Here het my visie en my gedagtes gegee om 'n spesifieke man te word. Vir die spesifieke vrou wat ek ook graag soek. Ek het regtig 'n vrou gesoek, ek het regtig gedink, daar is nie so 'n vrou nie. En die Here se gesig skyn in die wolk voor my. En toe weet ek, daar is 'n God. En daar is 'n vrou daar buite vir my, wat hy vir my het uitgekies. Dit gaan nie my keuse wees nie. Hy het klaar daai keuse vir my gemaak. Daar wil ek hom net dank. Anke, vir jou, maak regtig, ek weet jy is mooi, en ek weet jy kan ook mooi aantrek, maar vanavond lyk jy regtig beeldskoon. Jy lyk regtig soos 'n prinses. Ek noem jy altyd, jy is my prinses. En nou weet ek hoekom. Dis daai krag en daai woord wat ek altyd oor die uitgespreek het. En daai woord het waar geword vanmiddag toe jy afloop in die aisle. Jy het 'n prinses afgekom. En ons iets wat ek vir jou gesê het terwyl ek terug, wat so amazing is. Die Here het vandag vir my 'n kroon gebring. En hoe ek jou sien is, ek sien jou as net Anke wat daar sit nie. Ek glo die mense gaan sê, jy's 'n kroon van my. Jy's my kroon, jy's wat my die ander half te maak. Sonder jou gaan ek nie my drome kan doen nie. Ek kan nie verder gaan met my drome as wat vandag gebeur het met jou saam nie. Die drome wat die Here vir ons het, die groot drome wat hy vir ons het, kon nog nie gebeur het nie. Want vandag moes jy in plek geval het. Alles in sy tyd, soos Jesaja 60 vers 22 sê, wat ons vers is. At the right time, I the Lord will make it happen. En dan keert jy altyd by my staan en by my is. En jy is regtig 'n rots. En dis amazing hoe 'n vrou vir my kan bid. Ongelooflik hoe jy hart voel. En jy is regtig... Ek sê, daar is 'n rede hoekom jy 'n lelie tussen die dorings is. Jy is 'n meisie wat ek nog nooit ontmoet het nie. Nog nooit gesien het, daar is so 'n vrou nie. Jy is regtig 'n knap vrou. So spreek 31 sê. En ek is oneindig lief vir jou. En dankie vir alles. En vir wat kom. Dankie my blom.